Goedemiddag. En vervolgens zullen we de ontvulling doen van die tappijp. So die transitie, ja, maar die transitiestuk. Transitiestuk bier. En hulle dan klaar die positie geef van punt 1. Om het een beetje duidelijker merk. 1. En dan 1 na E tussen lijn richting het ons. En dan wijs ook voor ons dat ons moet in een klokse wijze richting werk. So hiervoor gaan ons op einde van die dag vare lentes nodig hee. So ons gaan dit lijn vir lijn doen. So ons sê 1 na E toe in die boansig is parallel in die grondlijn. So 1 na E toe hier so moet een ware lente wees. Ok, so dat is ons eerste ware lente. Dan werk ons gewoonlik met driehoeke. Dan soek ons ook die ware lente van die sy A na E toe. A na E toe is een punt aan sig daar. So dan moet hier die ware lente wees. So ek merk maar my ware lentes. Eerste driehoek van 1 na A toe daar is sy en 1 na A toe daar so. Maar ons kan sien dat 1 na A toe, daar en 1 na A toe hier so, is nie in enige van die twee aansigte parallel met die grond nie. Daarom gaan ek aansig kies. Ek kies dit sommer hier van die bo aansig. En wat ek gaan doen is ek gaan die punt omrol. So dat dit parallel is. So ek sê, sit my skerping van my passer op A, stel hem tot by 1 is. Ek maak maar seker dat jou passer lekker skerp is. Dis is hier 1 en 4, selfde afstande. En ek rol hem om, tot en met waar hy snui. Ek nommer hierdie gewoonlik, dit is ons een nieuwe posiesie eindelijk van punt 1. So ek nommer hom so met 1 accent. En nou is A 1 accent, mos parallel aan die grondlijn, loodreg oor die grondlijn. In lijn met 1 in hierdie aansig, daar krijg 1 accent. En nou kan ek sê dat A 1 accent een ware lente is. So hierdie is een ware lente. Ek gaan so met specifieke kleermerk, kom ons sê, ek gaan so met groen gebruik. En ek skryf hierdie is een ware lente. Ok, hierdie groen ware lente is eindelijk mos 1 na A toe. Maar ons sê dat 4 na A toe precies die selfde ware lente gaan hee. En 1 na D toe gaan precies die selfde ware lente hee. En D na 10 toe gaan die selfde ware lente hee. So ek gaan hulle allemaal met groen merk. Volgende ene is dan die 2 na A toe. Die ware lente is ook nie beskikbaar nie, want hier is hy skuins. En 2 na A toe na aansig is ook skuins met betrekking tot die grondlijn, so ek rol hom om, maak hom parallel, en ek probeer dit loop trek op die grondlijn. As ek hom regie deur getrek in die boog, dan begin hy by 3 regie deur, so is 2 accent en 3 accent, so dan krijg ek hier so in lijn met 2 en met 3, sal ek die punt 2 accent krijg, so 2 accent, na A toe van die selfde ware lente as 3, na A toe. Ok, om gaan ek sommer met pers merk. En hy skryf daar ware lente. So wat is die ware lente? 2 na A toe, 3 na A toe, 12 na D toe, 11 na D toe. Dit allemaal die selfde ware lente. Nou kom ons kyk na die ander lijn. Nou omdat hy hierdie kant so skuins afgesny is, gaan hierdie kant sy lijn moet nou langer wees. So hulle ware lente is nou afsonderlik vaststel, maar op die selfde wijse. So, ek gaan nou net in die bo aansig, kies ek my punt B. As my vaste punt, dan moet hy vast wees in die ander aansig ook. Vat my passer, ek stel hom, op die posiesie van B, na 7 toe, dit sal die selfde wees as van B na 4 toe, ja, en ek rol hom om, en kry ek die posiesie daar. So, dan het ek hier so die punt 7 accent, bloedrig oor die grondlijn, in lijn met 7 in die vooraanse, krijg ek dan die punt 7 hier so. 7 accent, so B na 7 accent toe, is een ware lente. So om gaan ek merk, kom ons hier so met geel, en ek skryf daar ware lente, ek hoop jy kan hierdie sien, dit beteken, B na daar is die ware lente, maar hy gaan die selfde wees as B na 4 toe, en het gaan die selfde wees as C na 7 toe, en C na 10 toe. Hulle het allemaal die selfde ware lentes. Hier, laatste ene, ek gaan sommer rooi gebruik, hulle wel misschien rooi mag gebruik, as een verskillende kleren, maar in hierdie geval, is die kleren wat ek het, so gebruik rooi, stel hom van B af na 6 toe, daar is hy, ek rol hom om, dit is die selfde wees as van B af na 5 toe, rol hom om, tot en met B, na 6 parallel is met die grondlijn,
loodreg oor die grond en B is vas, B moet vas wees in die ander aansig ook, kry punt 6 daar en in die ander aansig kry ek dan B na 6 aksent toe. Is nog een ware lente, kom ons werk om met rooi. Dit is oranje, ware lente, is goed dat hy oranje is. Kijk, en hierdie vier lijnen gaan allemaal oranje ware lente heen. Ander ware lente is wat ons nodig het, ek gaan hulle sommer maar nou uitlig, dit was hierdie ene met blauw, en dan BA is hier so parallele grondlijn, so BA hier so moet een ware lente wees. Kijk, selfde met CD, hier so parallel, CD is daar ware lente. Kijk, BC is een punt aan sy hier so, so BC is hier so ware lente, en dan sê ons ED is hier so punt aan sy, so ED hier so is een ware lente. Sal gaan nou maar boor die lijn skryf, maar hier so was die rechter spasie nie. En wat ons verder gedoen het, is ek het vir die beginpunt gegeven was hierso, vir daai, so die eerste punt wat ons gaan vaststel, volgens hulle moet die laslijn wees, so gebruik die laslijn sy ware lente, E toe, en stel hom van 1, na E toe trek een boogie, daar kry ek my punt E, maak maar gebruik van jou nommering. Die volgende punt wat ek moet vaststel is, werk kloksoewees om, so moet die punt A wees. Punt A, die volgende punt, moet verbind wees aan die vorige 2, so aan punt 1 en aan punt E. So punt A, so ons soek E na A toe sy ware lente, dit is hy hier so, bykie opstel, daar is hy, E, ons het ons E hier so, so E na A toe, sit hom, maak een boog, ok, en dan E na A toe, dit is die groen ene, groen ware lente. Sy, en kry ons 1, so posisie daar, na A toe, maak een boogie, daar is my punt A, en daar is my eerste driehoekie voltooi. Nou, net een mate van controle, ek het nou nie dit specifiek gemeet nie, maar hierdie E na A toe, as ons gaan kyk na die transisiestuk, sal ons sien dat hier so, daar is sy moet definitief 90 grade wees, en dit is een mate van controle. Kijk, dan verder gaan ons die driehoekie voltooi, hierdie sal eindelijk een vouwlijn wees, so ons wil dit net beter paard uit intrek, ek gaan op hierdie stadium dit nie so donker intrek nie. Volgende punt is dan die punt wat verbind is met 1 en A, en dit is dan 2. So 1 na 2 toe, ek gaan nie van hier af dadelijk so'n toe meet nie, want dit is nie ware lente nie. Waar kan ek my ware lente vandaan? Ons het ons reeds die berekening gedoen toe ons die omtrek bepaal het. So as ons nie die ontvouwing van die pijp gedoen het, sal ons afsonderlik die berekening moes gedoen het vir die omtrek van die cirkel, en dan 12 gelijke dele verdeel het, en elke gedeelte daar is een stukkie van die ware lente van die omtrek. Wat ek gewoonlik doen hier so net vir akkuraatheid, ek stel my passertjie op 1 stukkie sy, 1 12, en dan 1 12, stel hom op 1 12, skuif aan en beweeg dit 3 keer aan en kyk of hy inpas. As hy nie inpas nie, verstel jou passertjie maar 1, 2, 3 dele, daar is hy 3 dele, dat hy uitwerk op die derde deel, dan weet jy, jy het hom reg ingestel. Ok, en ons het die posisie van punt 1, ons kort die posisie van punt 2, sit hom op 1, maak een boogie, ons weet punt 2 gaan op die boogie wees, en dan A na 2 toe, so die persware lente, gebruik ek my ander passer, sit hom op die persware lente, A na 2 toe, A na 2 toe, sit hom op A, maak een boogie, daar het ons die punt, ok, ons weet ook A na 3 toe is ook een persware lente, so A na 3 toe maak een boogie, en van 2 na 3 toe is weer die kortware lente, so ek hou my klein passerkie op die kortware lente, dit is hier waar extra passerkie baie aandag te pas sal kom. Ok, ek gaan nou nie die booggedeelte intrek nie, want dit word vryhand ingetrek, ek gaan net hierdie lijne intrek, daar is ons eerste 1, 2, 3 driehoeken, die volgende driehoek, ons maak ons gebruik van ons driehoekbeginsel, gaan 3 A 4 wees, so punt 4. So ek soek weer eens hier so, 4 na A toe, wat die selfde is as A na 1 toe sy ware lente, die groen ware lente. Stel hom op die groen ware lente. Sy, sit om die kant, maak my boogie, vat my klein passerkie, van 3 na 4 toe maak een boogie, en daar is my punt nummer 4.
nog een driehoekje afgaan. Die volgende punt is het slide 4, moet ons die punt B wees. A na B toe se ware lengte is nie hier nie. A na B toe se ware lengte is die blou ene daar. So hier so gaan ek die passer gebruik, stel hom op A na B toe, B na A toe, ware lengte daar. Sit hom op A en ek maak vir my 'n boog. Ek gaan sommer maar 'n langerige boog want ek weet nie waar gaan hy wees nie. Maak vir my boog. 4 na A toe is die geel ware lengte. So kom ons kyk, 4 na A toe is die geel ware lengte, so dis hierdie ware lengte. Hier op is dit 'n klein bietjie korter as daai. So geel ware lengte is dieselfde as B na 7 sent toe. So jammer. Dis B na 4 toe wat ek soek. B na 4 toe is dieselfde as B na 7 toe. En ek het mos 4, so ek moet hom op 4 sit. En wat ek doen is ek maak 'n boogie. Ek nou sien ek dat die boogies nie kruis nie. En gaan ek om die ooreenkomstig weer by A sit. Stel tot hy op die boogie is, verleng my boogie. En daar waar die twee boogies sny, dit is my punt B. So is A na B toe se ware lengte en B na 4 toe se ware lengte wat dieselfde is as B na 7 toe. Ek sê daar is my volgende driehoek. Daai ene weet die paar tyd. Ja, maar ek het nie mooi behoorlik ingeteken tot op 4 nie. En dan A na B toe. Ek gaan maar net eers gou die eerste gedeelte intrek. Hierdie onthou dit gaan vreemd wees so 3 4 op 'n slag wat ons trek. Okay, en daar is ons op dan gaan dit trek. Volgende punt as ek 4 het, gaan dan die punt 5 wees, want ek het B en 4 die punt wat met beide van hulle verbind is, en die kloksgewyse rigting sal die punt 5 wees. 4 na 5 toe is die klein boogie, met nog steeds my passer op dieselfde boogie gestel. Jammer, daar is sy, tot onthaal. En ek maak my boogie. Dan gebruik ons die oranje ware lengte. Oranje ware lengte. Daar is hy. En dan sit hom op B en dan strek ons boogie en daarby sny is die punt 5. Punt 6 dieselfde booglengte en weer die kortetjie. Dan is die punt 6. Gaan ek weer die kortetjie gebruik vir punt 7. En op punt 7 het dieselfde as B na 4 toe. En dit stel ek sommer hier. Jy kan maar die gewone tekening van die ander tekening stel ook. So ek stel dit sommer hier. Want dit is mos daai ware lengte daarso. Draai hom oor. Daar kry ek die punt 7. Daar is my volgende paar driehoeke. En trek ons hierdie gedeelte dan in met die vryhand. Wat ons as ons klaar daai getrek het, sal ons dan nou hierdie res donker intrek. Sal daai donker intrek as ons dan gelukkig is. En sal ons die nuwe komstig aangaan. Die volgende punt wat ons gaan vaststel is die punt C. So gaan weer, binne sy tou vierkantig, so gaan weer daai sydlengte wees hierso. En dit is hom wat ons gaan vaststel. Dis hy. Ek gaan nou nie die hele ere verder vir jou doen nie. Ek sal net gou vir jou wys hoe daai memo lyk. Die finale memo is ons dan klaar is. E na A toe, na B toe, na C toe, na D toe, na E toe. Weer eens E na E toe, E na E toe. Hierdie moet weer 'n 90 grade driehoekie wees. Ok, en daai gee dan vir ons daai kurwes wat ons so vas is dat hierdie is net met rekenaar op die rekenaar opgetrek.
maar dit is basis heel tyd aan dieselfde beginsels. Hierdie lyne hier is B-tipe hardheidslyne, die lyne op die buitenkant is A-tipe hardheidslyne. So hierdie is soos chalklyne wat ons op 'n stuk plaat merk. Die plaat word gesny op die A-tipe lyn en dan word dit gevou op hierdie chalklyne om op die einde van die dag vir ons die transisiestuk te gee. Ons sê sterkte.